Ram, baie dankie dat jy moeite gedoen het om vanoggend saam met ons hier by die Henops 4x4 baan te wees. Ons gesels nou pertinent oor die bakkie se 4x4 vermoëns. So, uit jou oogpunt uit, wat is daar in die voertuig wat hom capable maak om 4x4 te doen? Ek dink eerstens moet ek begin met die ZF 8-spoed gearboks wat ons in die voertuig het. Dit is regtig 'n fantastiese radkas in terme van gerief en gemak. Wat lekker is, dit voel vir jou amper asof jy nie van die pad af is nie. So ek dink dit is die eerste ding wat uitstaan op die voertuig. Dan is daar baie veiligheidskenmerke gelink aan die radkas se vermoë, soos heel descent control, heel start assist en baie ander funksies wat jy gaan nodig hê wanneer jy 4x4. Ja, dit is so maklik daaroor, maar dit is vir my vrek belangrik. Jy weet, daai ongemaklike gevoel dat jy teen 'n opdraande opgaan en jy stol om en jy moet wegtrek. So dit is dit wat jy nou eintlik ons gesê het nou, né? Dit is reg, ja. So ek dink dit is waar baie van foute ook inkom wanneer jy 4x4. Ja. Dit is regtig daai wegtrek, veral op 'n handrad voertuig, ja. Kry jy baie meer probleme as op 'n outomatiese voertuig. En hierdie is dan weer ek net een van daai veiligheidsaspekte wat ingebou is in die voertuig en dit is veroorsaak ook goeie rygerief. Die hele is dit wanneer jy nou afgaan, reg? Is daar spesifieke knop of 'n ding wat jy moet draai om dit te aktiveer? Hoe werk dit? Ja, nee, dit kop outomaties in en ek dink dit is ook van die voordele wat jy het. Jy sit hom net in 'n manual transmission mode. Ja. En dan bly hy in die eerste rad en dan sal hy onthou wat hy moet doen en jy haal jou voet van alle pedale af. Ja, en jy loop af. So weer 'n keer die voertuig maak die besluite vir jou. Jy hoef nie te bekommerd te wees oor enige goed nie. Jy moet net kyk na jou lyne. Okay. Promenis as ek in die jare op die wildplase kom, altyd in duik met die diflok met die gewone bakkies. Jy's elke keer op 'n ijskoute vir ons onsmaaklike tyd en dan moet jy uitspring, uitklim, diflok aansit, terugspring. Ek het gehoor hierdie is sommer alles outomaties op die JSC. Ja, dis outomaties, so jou 4x4 verstellings is outomaties of deur jou daal. Ja. Maar jou diflok, so baie voertuie moet jy dit elektronies aktiveer. Ons ne skop self in as die een wiel 100 RPM vinniger is die volgende as jy ander wiel draai, dan skop hy outomaties in. En dis weer 'n keer gaan terug na die rygerief, dit gaan terug na safety toe. Jy hoef nie jou oë van die pad af te haal nie, jy hoef nie 'n knoppie te gaan probeer druk nie. En dit is maar net een van daai goed waar die voertuie so fantasties raak, dat maak nie saak of dit 'n vrou is, 'n jong man of whoever, dit kan ry wanneer hulle dit wil of moet nie. Nee, Bram, ek dink ons het nou genoeg gepraat. Ja, ek dink ons moet hom nou maar vat vir 'n spin, ons nou hoor of hy kan doen wat hy kan doen. 'n Goeie idee. Kom ons doen dit. Kom ons doen dit. Philip, ja, uiteindelik, ons praat al lank aan drome, lank vir hierdie geleentheid om bietjie nou hierdie JC bakkies reg deur hulle moes te kan sit. Ek gaan nie sit te baie kommentaar lewer nie, maar ek weet baie min vir hierdie goed ek lank klas suits gedoen en ek sien uit nou om te sien wat jy my kan wys. Die voertuig het dan nou ook dan nou hier die opsies om te kies. Ons het nou 'n twee-wiel dryf, 4x4 hoog en 'n 4x4 low. Dit is mooi eenvoudig, mooi skoon, ja. Baie eenvoudig, ja. Nou, so om dit te kan aktiveer, moet die voertuig in neutral wees. Ja. En dan is 'n eenvoudige draai van die knop. Was hy? Daar is ook nie ekstra knoppietjies nie, so die voertuig besluit hoofsaaklik wat nodig is vir die spesifieke doel wat ons wil hê hy moet doen. So ek weet van die ander voertuie kan jy diflok aktiveer en radslotte en goeders. So die voertuig besluit op sy eie. Ja. Maar daar is, as jy nou wil wintie wees, kan jy dit deaktiveer. Maar ons gaan nou nie dit doen nie. Ons gaan nou ons gaan met kaas kry om ons te bewys. Ja, so die hindernisse volgens die eienaar is dit tussen 3 en 5. En Dit kan taai wees soos dit moet, maar ons is daarom in die winter hier so, hier's daarom te veel modder of so nie. Maar kom ons kyk wat gebeur. Kom ons laat wiel. Weet wat ons moet doen is, hierdie is nie 'n te vreeslike manier as om vooruit te klim nie. Ja. So die ander funksie wat ek wel hê, ons moet kyk of dit werk is, dat hy nie moet terug agteruit loop nie. So laat jy aluminium heel start assist. Ja. Is 'n groot term, ek weet nie wat die Afrikaans is. Ja, sy gaan. Maar, so, kom ons kyk, ja, dis lekker. Doen hy. Kom ons kyk wat ons gaan doen. Kom ons stop hom. Ja. Kom ons laat hom staan. Ons kyk. My voet is van die broek af, so yeah, nice, okay, daar staan hy, so, right? Maar so kar gaan vir jou bestuurslisensie. Ja, my dogter kon dit nog gebruik. Dis waar hy veil is, ja. Okay, so, ja, hy doen wat hy moet doen. Ja. Soos julle kan sien, het ek en Cornei omgerit, maar die hindernisbaan is heelemaal te makkelijk vir ons. En Cornei sê, hy is 'n novice en hy wil hom 'n go gee. So ja, Cornei. Dit sê dit wat so makkelijk is, wat jy nou gesê het, is dat ek self kyk. Cornei, soos jy ook sê, meeste mense gaan nie gaan om 'n 4x4 baan te gaan ry, né? Jy wil net wanneer jy
sê bijvoorbeeld jy skoonmaal op die plaas gaan kuier of jy dalk besluit saam met die vriende om se plek toe gaan, weet dat die voertuig oor daai vermoë beskik, want al doen mens baie keer die kursus wat jy saam met die koop van 'n voertuig kry, vergeet jy regtig baie maklik. So as jy net weet dat okay, die voertuig neem die meeste van die besluite self, jy moet net sorg dat jy hom reg aktiveer, die regte knoppies druk, dat hy die regte besluit kan neem. Ah, hier sê, lekker, kom mee. Yeah. Koos, kyk of hy een beetje gaan hou. Of hy hem so'n beetje gaan, of hy hem so'n beetje gaan hou. Yes. Kom eens kyk wat leef hiervoor. Kom nou, hier is een lekker fris oog. Oh, ja. Kijk, wat ek hier so voorstel, kom nou, ons is nou mooi ding. Ja, ons moet hier die wiel hier opzit, ja. Want dit is rarig. Daar. Hier is wild, hoor. In die ratte. Ja, ek dink wat is ons in? Hy is nou 4. Okay, ons sit hem in 2. 2-1-1, sorry. Stadig. Jy kan hoor daar, waar hy werk, daar werk die wiele. Ja. Rauw hy klein stikkie, daar is sy. Ah. Goeie werk, die en die. Verkwadeer. Bram, jy sê ja, dit is wat sy lekker is wat ek gedink het, baie makkeliker is wat ek gedink het as leek, hy is die kinder hier langs my. Ek het gedink, ek gaan sukkel, maar het was vir my rarig, druk van die knopje en ek is daardoor van die moeilikste obstakels gewees. Ja, en ek dink dit is weer een keer die punt wat ons wil maak, is dat enige persoon kan het rarig doen, want die voertuig vandag is so equipped, laat het makkelijk is. Nee, duidelijk so. Ja. Nee, nie verseker, Bram, ek het lekker vir hom gelag, ons al een paar keer as daar die herinnerings gaan, het ons een beetje verkeerde lijn gevat, maar... Ja, maar hy was een baie goeie navigator en instructeur, het my mooi gehelp. Dankie, Corinne, ja. En ek moet vir jou sê, het ons meteen maar die verkeerde lijn gevat, hy het rarig met gemak gedoen, hoor. Nee, dit probeer uitvang, moes Connie. Ja. Maar dit is recht, dit is hoe mens maar leer, nee. Nee, dit is seker. Ja, dit was inderdaad, dankie, Bram. Bram, ek denk is nou op die punt wat ons met bietjie gesels van, waar sien jy die geleenthede vir hierdie voertuig in die mark? Philip, ek dink die groot ding wat ons gesien het, even nadat ons nou aan die media bekendgestel het, is die waarde wat die Chinese voertuig vandag vir jou bied wanneer jy hulle koop. So, ons sien deesdae dat die double cab bakkie pryse begin by 900.000 op na 1.3 miljoen rand toe. Ja. En dit raak regtig onbekostigbaar duur. En daar is 'n nuwe trend ook in Suid-Afrika waar mense in double cab bakkies wil inkom. Ja, en hierdie is 'n bekostigbare alternatief. Corneel, ek dink mens moet nou die gap vat. Nou, jy moet net 'n spesiale aanbod wat mens kan maak. Ek weet, ek gaan vra, dis ons het natuurlik. Ja, kyk, alles wat van ons nis, te klein nis produkkie het, ons mis deur die seisoen op ons nisboere online winkel wat sy naam is Wowbuy gesit. En ons het rarig die hele reeks JC bakkies is daar. Ja. En ons het interessante spesiale voordele gaan beding, juist weens ons skaal van alles kykers wat so getrou gekyk het. So ja, as jy belangstel in so bakkie, gaan jy dom wees om nie vinnig het, want die almening geld net terwyl ons reeks aan. So jy moet nog vinnig spring op die allerlei winkel gaan kyk waar is. Jy kan het ook steeds gaan koop in jou lokale handelaar, waar ook al jy is, en hy sal vir jou mooi help en op een demo vat en diens. Ja. Maar deur op die allerlei winkele te gaan bespreek, gaan jy paar voordele kry, wat jy nergens gaan kry nie. Ja, en ek dink dit is die voordeel wat ons het met julle as ons partners in hierdie reeks. Ja. En dit is wonderlik om by 'n spesifieke marksegment uit te kom en dan weer 'n keer, dit is soos in die ons partnership met Wowbuy, dat ons voertuig kan skuif deur julle maatskappy. Bram, nee, ons het nog baie lank met jou gesels en ons gaan seker nog, maar baie dankie vir vandag. Dankie dat ons die voertuig hier so deur hulle passies kon sit. Ons is bitter opgewonde, ons is trots en ons sien uit na die pad saam. En dankie ook vir alles wat jy al klaar vir ons hierdie seisoen gedoen het. Baie dankie van my kant of jy sê, Bram, baie dankie vir die moeite dat jy vir ons regtig laat kundig lyk het en die kundigheid met ons gedeel het. Dat is daarom die bakkie ordentlik deur hierdie passies kon gesit het. Ja, nee, julle, dis 'n groot plesier en dankie dat ons betrokke by julle kan wees.